Boerie Boeties. My naam is Steven Sterling, ons het Ryan Walt hier so in die prachtige Quinne Brown op die stel van Boerie Boeties. Ja, ek het vir gesê, sy is 'n bron van nimmer eindige bewondering. Ons sien uit na vandag se show. En ons gaan kyk wat gebeur as hy daai souse vat. Dit gaan sy tong verby brand of praat. Ons gaan 'n bietjie kyk wat gebeur. Ons sien nog gelukkig uit om jou te hê. Daar is 'n koue melkie wat wag vir jou. Dankie tog.